Ik heb uiteindelijk vir 'n CD in die handen gekregen. Oh, kijk, kom hier naar die footage, kijk. Ja, en ik weet wat met Willy gebeur het. Het gaan nie oor geld, ek denk dat jy is so dringend of nie. Ek single en Josie is dangerous. Jy hoor, ons het hom nodiger as jy. Ek het eeste gevra, sou. En al die kos? Dis vir ons jou paad gesê, jou van vrugte swaai. Hoe kom hy tyd met jou getrou? Ek trek terug na my ouers. Oor my dooie liggaam. Waar kan hy nie doen? Sê wie?